Dames en here, baie welkom aan boord die DFA 380 van DFM Lugdiens. Hierdie vliegtuig is toegerus met slegs die beste fasiliteite om die reis te vergemaklik. Indien daar enige ongerief is, moet nie huiwer om die hand op te steek en te vra nie, en die DFSR kajuit personeel sal gou by u wees. Welkom by DFM Internasionaal, waar die plaaslike tyd 7:45 is, presies betyds om jou ouers vaarwel te roep en jou hoërskoolloopbaan te begin. Hier ver aan die Suiderland, aan die sonryke Tafelbaai strand, is waar dit alles begin. Die reis van 'n lewe. Vlug 2024.